Goedemorgen graad 11 en baie welkom bij vandaagse les. Goed, dis vrijdag, ons gaan die tweede deel van die vraagstel doen. Kom ons kyk of ons kan klaar kry vandag. As ons nie klaar kry nie, gaan ons het maandag klaar kry, so kom ons kyk hoe vorder ons vandag. Goed, ons het gister gekyk na Einstein, ons het gekyk na die begripstoets, ons het die vraag gedoen. Ons het ook na die tweede artikel gekyk wat ook oor Einstein gegaan het en ons het daar die vraag daar beantwoord. Dan het ons ook gekyk na die statistieke hierso van die stedelike en landelike, hoeveel mense waar bly, en ons het ook begin met die opsomming. Goed, kom ons kyk. Ek gaan net weer terug gaan, nee, ons het nog nie begin met die opsomming. So, ons gaan vandag begin met die opsomming. Goed, ons het geëindig met afdeling A. Goed. As ons vandag kyk na afdeling B, die opsomming, ek het vir julle gesê die belangrikste wat ons moet onthou van 'n opsomming, jy moet jou instruksies lees, sodat jy presies weet wat jy moet doen. Goed, hulle sê som die 7 wenke oor hoe om 'n wentoespraak te lewer in jou eie woorde op. Skryf die sinne puntsgewys neer, nommer die sinne van 1 tot 7, jou opsomming mag nie langer as 70 woorde wees nie, en dui die korrekte getalwoorde aan die einde van die opsomming aan. Goed, so kom ons kyk 7 wenke hoe om 'n wentoespraak te lewer. Goed, algemene wenke vir toesprake. Goed, julle sal sien, as ons 'n stukkie soos hierdie kry, of iets wat in 'n paragraaf geskryf is, is het baie keer vir ons moeiliker om te beantwoord, want is nie genommer nie. Maar dit is hoekom jy moet lees wat hulle vir jou vra. Jy vat jou potlood en dan nommer jy dit soos wat ons aangaan, dan weet jy waar is die nommers en dan is het baie makkelijk om dit dan op te som puntsgewys as jy klaar gelees het. Goed, kom ons lees eers en dan die tweede keer wat ons dit deurgaan, dan kan ons bietjie meer besluit watter punte is belangrik en wat gaan nie regtig saak maak nie. Algemene wenke vir toesprake. Hier volg 'n paar algemene wenke oor hoe om 'n wentoespraak of praatjie te lewer. Goed, hou altyd jou boodskap eenvoudig. Moenie jou gehoor laat wonder waarvan jy hulle wil oortuig nie. Stel dit hard en duidelik. Dit is waarvan ek julle gaan oortuig en dit is hoe ek dit gaan doen, sonder om hierdie spesifieke woorde te gebruik. Goed, so wat sê dit vir ons? Jy moet jou boodskap eenvoudig hou. Moenie te veel probeer sê of met ompaaie kom nie, wees reguit en wees saaklik. Dan die tweede een, jy moet jou onderwerp so goed ken dat jy jou gehoor kan oortuig van jou standpunt. Goed so, jy moet hulle oortuig van jou standpunt. Goeie navorsing is 'n noodsaaklike stap in die voorbereiding en die aanbieding van jou inligting. Dan klink enthousiasties, al is het moeilik as mens nogal senuweeagtig is. Fokus op jou asemhaling. Die energie wat jy uitstraal, word direk deur jou gehoor opgeneem en teruggekaats. As jy verveeld is, gaan die gehoor ook so wees. Dan pauseer waar dit saak maak. Gee mense tyd tussen jou standpunte om in te neem wat jy nou net gesê het. Goed, so moenie jou toespraak aframmel nie, stop bietjie tussenin, laat mense kan dink en kan inneem wat jy nou net gesê het. Jou intonasie is die musiek in jou stem. Dit is wat jou stem interessant maak om na te luister. Niemand wil luister na iemand wat die hele tyd op dieselfde toon praat nie. Goed, dieselfde toon beteken op dieselfde noot. So as ek vir jou sê, jy moet vandag jou werk doen, dit is alles op dieselfde noot of op dieselfde toon. Dis vervelig, mens wil nie luister as iemand so praat nie, nê? Goed dan, daar is gewoonlik baie ander sprekers wat oor dieselfde tema as jy gaan praat, so wees jy anders, wees uniek, al moet jy 'n bietjie skok of snaaks wees om dit reg te kry. Dan die laaste paragraafie daar, begin jou toespraak sterk en eindig nog sterker. Meeste mense onthou net die begin en die einde van jou toespraak. So dis ongelooflik belangrik dat jou inleiding en slot baie treffend sal wees. Goed,
So nou vraag hulle vir jou, jy moet 7 wenke neerskryf hoe om 'n goeie toespraak te hou. So kom ons kyk weer. Hier volg 'n paar algemene wenke oor hoe om 'n wen toespraak of praatjie te lewe. Goed, so ons moet nou 7 punte hier uitkry. Kom ons kyk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Goed, so dit gaan min of meer 1 sinnetjie uit elke paragraaf wees. Onthou net, dis nie altyd so nie. Partymal is daar 2 wenke in 1 paragraaf en 'n ander paragraaf het dalk geen wenke nie. So jy moet deurlees en verstaan waaroor dit gaan. Goed, so kom ons begin nie. Hou altyd jou boodskap eenvoudig. Moenie jou gehoor laat wonder waarvan jy hulle wil oortuig nie. Stel dit hard en duidelik. Dit is waarvan ek julle gaan oortuig en dit is hoe ek dit gaan doen. Sonder om hierdie spesifieke woorde te gebruik. Goed, so ons eerste punt wat belangrik is, hou altyd jou boodskap eenvoudig. Goed, maar nou onthou nou net, hulle het vir jou gesê, jy moet dit in jou eie woorde skryf, so hoe gaan ons daai sin verander, dat dit in ons eie woorde is? Hou altyd jou boodskap eenvoudig. Kom ons kyk, hoe het hulle dit gedoen? Jy sal sien, dit is hier aan die onderkant. Nee, ek jok vir jou, dit is glad nie hier aan die onderkant, dit is hier. Goed, so kom ons kyk. Die eerste een, hou jou boodskap eenvoudig. Stel jou boodskap duidelik en eenvoudig. Of, jy kan daar gesê het, wees saaklik en reguit. So enige iets wat vir jou sê, jy moet jou boodskap duidelik en eenvoudig hou, kan jy by jou eerste sin sê. Of jy kan daar sê, moenie 'n ingewikkelde boodskap oordra nie. Goed, so dit kom daarop neer, hou jou boodskap eenvoudig. Dan die tweede deel, ken jou onderwerp so goed dat jy jou gehoor kan oortuig van jou standpunt. Goeie navorsing is 'n noodsaaklike stap in die voorbereiding en die aanbieding van jou inligting. So waaroor gaan daardie paragraaf? Dit sê jy moet jou onderwerp, dit waaroor jy praat, moet jy baie goed ken. So, doen goeie navorsing oor jou onderwerp of ken jou onderwerp baie goed. Goed, so jy kan net daar ook gesê het, ken jou onderwerp baie goed. Ken jou onderwerp baie goed. Dan die volgende een, klink entousiasties. Al is dit moeilik as 'n mens senuweeagtig is. Fokus op jou asemhaling. Die energie wat jy uitstraal, word direk deur jou gehoor opgeneem en teruggekaats. As jy verveeld is, gaan die gehoor ook so wees. Hulle kan hoor jy is verveeld. Goed, so wat sê dit vir ons? Jy moet entousiasties wees. Al awesome om te ontspan en klink entousiasties as jy praat. Goed, so klink entousiasties as jy praat. Jy kon daar ook gesê het, as jy praat, wees entousiasties. Of onthou om entousiasties te praat. Goed, so enige iets met entousiasties. Dan jou volgende punt, pauseer waar dit saak maak. Gee mense tyd tussen jou standpunte om in te neem wat jy nou net gesê het. Wat beteken dit? Dit beteken jy moet bietjie 'n pauze gee tussen jou standpunte. So as jy iets gesê het, bly bietjie stil, skep asem, dat mense bietjie kan dink wat jy nou eintlik net probeer sê het vir hulle. Goed, so hulle sê daar pauseer tussen jou standpunte, of jy kon daar gesê het, vat 'n pauze tussen jou standpunte. Dit beteken rus bietjie, haal bietjie asem tussen jou standpunte. Goed, dan nommer 5, jou intonasie is die musiek in jou stem. Dis wat jou stem interessant maak om na te luister. Niemand wil luister na iemand wat die hele tyd op dieselfde toon praat nie. Goed, so hoe kan jy daai gesê het? Gebruik intonasie om jou stem interessant te maak. Gebruik intonasie, of jy kon net gesê het, gebruik intonasie om die gehoor te interesseer. Of gebruik intonasie in jou stem. So jy moes iets gesê het van intonasie. Dan nommer 6, daar is gewoonlik baie ander sprekers wat oor dieselfde tema as jy gaan praat, so wees jy anders, wees uniek, al moet jy 'n bietjie skok of snaaks wees om dit reg te kry.
Goed, so wat sê dit? Jy moet hulle aandag kry. So hoe gaan jy dit kry? Kry 'n manier om anders te wees as ander wat oor dieselfde onderwerp praat. Of jy kan daar gesê het, trek die mense wat die gehoor se aandag deur snaaks of iets skokkends te sê. Goed, so jy kan enige iets daar sê wat vir ons sê, jy moet bietjie iets anders doen sodat die mense na jou wil luister, sodat hulle jou toespraak geniet, sodat hulle jou onthou. Goed, en aan die laaste een, begin jou toespraak sterk en eindig nog sterker. Meeste mense onthou net die begin en einde van jou toespraak, so dis ongelooflik belangrik dat jou inleiding en slot baie treffend sal wees. Goed, maak die begin en die einde van jou toespraak treffend. Goed, maak die begin en die einde van jou toespraak treffend. Goed, graad 11, so daar is jou 7 punte. Jy gaan 7 punte kry vir jou feite, so 1 punt vir elke feit. Dan die ander 3 punte gaan jy kry as jy puntsgewys dit onder mekaar geskryf het. As jy jou eie sinne gebruik het, so jy het bietjie die woorde verander van die sinne, sodat dit jou eie sinne is. En jy moes onthou om aan die einde te skryf hoeveel woorde het jy. Goed, so dit is uit 10 uit. Uit 10 uit. Goed, dan kyk ons na die volgende. Ek dink ek moet net enetjie teruggaan. Daar sê. Goed, so dit was afdeling B. Dit was dan die einde van die opsomming. Onthou afdeling A was dan nou jou begripstoets gewees, wat bietjie by jou begrip getoets het en die analistiekies wat hulle jou ook vra oor gevra het, dan afdeling B, jou opsomming, en dan gaan ons na afdeling C toe, wat dan jou laaste gedeelte is, dis taal. Goed, so kom ons kyk, wat kry ons hier so. Taalgedeelte het altyd 'n advertensie en 'n strookiesprent, en dan nog iets. Goed, so kom ons kyk eerste na die advertensie. Die taalvraag wat volg is op die advertensie gebaseer, opsetlike taalfoute kom voor. Goed, dan vraag hulle hierso, matriek geslaag, het jy hierdie vaardighede, matriek, rekenaargeletterdheid en uitstekende kommunikasie. Wel, waarvoor wag jy? As dit klink soos jy, of soos iemand wat jy ken, besoek dan https://assurance.pnet.co.za. Goed, so daar is 'n webadres, 'n webtuiste, wat ons weet, waarna jy kan gaan, as jy dan meer wil weet. Dan sien ons, hierso is 'n meisie met skoolklere aan, sy, hierso is 'n grafiek, sy is besig om daai grafiek te trek, dan sien ons, daar is 'n ruimtetuig, wat wegtrek, en dan sê hulle hierso, outsurance. Goed, so kom ons kyk bietjie wat vra hulle vir ons. 3.1. Hoe vestig die adverteerder die aandag van die leser op die advertensie? Goed, hoe vestig die adverteerder die aandag van die leser op die advertensie? So hulle probeer sê, wat trek jou aandag? Hoekom kyk 'n mens na hierdie advertensie? Wat trek jou aandag in hierdie advertensie? So wat sal julle sê? Wat trek jou aandag as jy na hierdie advertensie kyk? Wat gaan jou aandag trek? Goed, ons kyk wat hulle hierso gesê het by 3.1. Ek gaan net deur na die antwoorde toe. Die hoofopskrif is in groot vet letters. 'N vraag word bo in die advertensie gestel, of jy kan gesê het 'n foto van mooi jong meisies wat glimlag word gewys. Goed. So kom ons kyk weer daarna. So ons sien daar matriek geslaag, so daar is in groot letters 'n vraag gevra, matriek geslaag. Dan daar's 'n meisie wat ons kan sien is nog jong, sy is in die skool of sy is nou maak nou klaar met skool. So dit trek jou aandag. En ons kan ook sien hier is 'n paar vrae wat hulle vra van het jy sekere vaardighede. So dit trek ons aandag. Ons kan ook sien daai is in 'n ander kleur. Kleur trek ons aandag. So daai is in 'n ander kleur. Daai is swart en wit, so die gekleurde gedeelte staan uit. Ons sien dit eerste raak.
Goed, so dis een punt. Jy kan enige iets van daai gesê het, wat jou aandag eers te trek. Goed, dan vra hulle by 3.2, wie is die tekenmark van hierdie advertentie? Wie probeer hulle teken? Wat is hulle, wie probeer hulle target met hierdie advertentie? Goed, gaan dit kinders babas wees? Nee. Gaan dit ou mense wees? Nee. So wie probeer hulle kry? Matriek. Daar is 'n meisie, hulle sê vir ons sy is in matriek, so as jy in matriek is, as jy klaar matriek geskryf het, so dit is jong mense wat net klaar met skool, of wat nou in matriek is. Dit is ons tekenmark. Goed, kom ons kyk net hoe het hulle dit beantwoord. Skoolverlaters met matriek, so mense wat klaar met skool wat matriek het, jong mense of matrikulante. Goed, so enige een van daai sal reg wees. Dan die volgende eenetjie, ek wil net hierdie boksie skuif. Die volgende een, hoe weet jy dat nie allemaal op die advertentie kan reageer nie? Hoe weet jy dat nie allemaal op die advertentie kan reageer nie? Wat sê vir ons, allemaal kan nie op die advertentie reageer nie? Goed, as jy reageer, beteken dit jy gaan hulle bel of jy gaan vir hulle e-pos stuur. So, wie gaan nie vir hulle e-pos kan stuur nie? Wel, dit gaan mense wees wat nie matriek het nie. Iemand wat nie rekenaar geletterd is nie. Dit beteken, jy ken nie rekenaars nie, jy kan nie op rekenaar werk nie. En dan, uitstekende communicatie. Dit beteken, as jy nie goed kan praat met mense nie, as jy nie baie goed met mense kan praat nie, dan moet jy ook nie hierdie mense kontak nie. Goed, so as jy nie matriek het nie, as jy nie rekenaar geletterd is nie, of as jy nie goeie kommunikasievaardighede het nie. Goed, dit so, ons weet, as mense wat nie daai eienskappe het nie, hulle kan nie op die advertentie reageer nie. Goed, so kom ons gaan gaga daar na daai antwoorde toe. Dat ek net vir jou wys, die advertentie wys twee keer dat aansoekers matriek moet hê. Goed, so jy kon dit gesê, iemand wat nie matriek het nie, moenie aansoek doen nie. Hulle sê daar matriek geslaag en dan sê hulle weer, jy het nodig matriek. So weet jy dat nie allemaal op die advertentie kan reageer nie, want jy het matriek nodig, jy moet rekenaargeletterd wees en jy moet goeie kommunikasievaardighede hê. So jy kan enige een van daai drie gesê het vir 'n punt. Goed, dan gaan ons na die volgende vraag toe, 3.4. Die maande in die grafiek is nie in Afrikaans aangedui nie, maar in Engels. Skryf die afkorting MAR in sy Afrikaanse vorm. So kom ons kyk, het gaga waar is die maande van die, hier kan ons sê, Januari, Februari, Maart, April, Mei, Junie. Hoe weet ons, dis nie in Afrikaans nie? Januari kan so wees, Februari se afkorting is F-E-B-R. Maart skryf ons uit. April. Mei skryf ons M-E-I. Goed, Juni. Goed, so ons weet hierdie is in Engels. So wat vra hulle daar? Die maande is nie in Afrikaans nie, maar in Engels skryf die afkorting M-A-R in sy Afrikaanse vorm. So, hoe gaan ons maart afkort? Hoe sal ons maart afkort? Laat ek gou 'n bietjie sien hier so. Goed. MRT punt. Mooi. MRT punt. Mooi boelie. Maart. MRT punt. Dan 3.5. Wat beteken dit as iemand rekenaar geletterd is? Wat het jy gesê? Wat beteken dit as iemand rekenaar geletterd is? As iemand rekenaar geletterd is, sê ons, hy is hoe? Hoe is iemand as hy rekenaar geletterd is? Askies, ek gaan hier na verkeerde een toe, ek wil enetjie aangegaan het. Goed, ons kan hier so sien. Dit beteken dat iemand weet hoe om een rekenaar te gebruik, of verstaan hoe om met een rekenaar te werk. So as iemand weet hoe om
met de rekenaar te werk of hoe om een te gebruik, dan is hulle rekenaar geletterd. Dan 3.6, skryf hierdie sin in die leidende vorm. Onthou leidend, het ek vir jou gesê, dan is dit hoe, dit word deur iemand gedoen. So dit is passieve vorm. Assurance gee werk aan matrikulante. Hoe gaan ons dit skryf in die leidende vorm? Hoe gaan ons dit verander? Assurance gee werk aan matrikulante. Dit is hier waar stompie weer inkom. Ons verdeel hom in stompie, dan kyk ons hoe gaan hy verander. Ons het gesê, assurance gee werk aan matrikulante. Dan waarmee gaan hy begin? Stompie verander dan bykie. Die subject assurance gaan bykie aanskuif. So, dan gaan ons sê, werk word deur assurance aan matrikulante gegee. So kom ons kyk net daar. Werk word deur assurance aan matrikulante gegee. Werk word deur assurance aan matrikulante gegee. So onthou word deur. Word deur. Goed, dan 3.7. Gee die korrekte vorm van die vetgedrukte woord. Assurance gee werk plus geleentheid aan jong mense. Assurance gee werk plus geleentheid aan jong mense. Wat se een woord kry ons daar? Werksgeleenthede. Werksgeleenthede. Mooi. Sê gaga vir my Boele, wat is die S in werksgeleenthede? Wat het ons gesê, noem ons dit? Werk en geleentheid is jou twee stamme. Wat is die S wat ons gebruik tussen werk en geleentheid? Wat noem ons nou weer daai S? Ek het vir jou gesê, hy het nie 'n betekenis nie, maar ons gebruik het om twee stamme saam te voeg. Ons bind dit saam, so wat noem ons die S in werksgeleenthede? Goed, die S gaan wat wees? Die S gaan 'n verbindingsklank wees. Goed, 'n verbindingsklank. Dan 3.8, hoe versterk die voorkoms van die dogter die boodskap? Hoe versterk die voorkoms van die dogter die boodskap? So wat hulle bedoel daar, hoekom, wat die meisie, die matriek dogter, wat op die advertensie is, hoe help sy om die boodskap oor te dra? Ons kan sien sy is in matriek, nee? Of sy is 'n skool meisie of 'n jong meisie. So dit help, want dan weet ons dadelik, dit is waarna hulle soek. Iemand wat jonk is en iemand wat matriek het. Goed, so kom ons kyk hoe hulle hom beantwoord hierso. Sy lyk soos iemand wat net klaar is met skool en graag haar vaardighede wil gaan gebruik, of sy glimlag, of sy wys dat sy op pad is na bo of na die ruimte. Goed, so sy lyk soos iemand wat klaar is met skool en graag haar vaardighede wil gaan gebruik. So, dit versterk die advertensie, dit wys vir ons vir wie dit is en dit trek jou aandag. Dan 3.9, verduidelik in jou eie woorde wat die woord vaardighede beteken. As ek vir jou sê, jy het sekere vaardighede nodig, jy het vaardighede, skills, wat gaan dit beteken as jy dit in jou eie woorde moet skryf? As ek vir jou sê, wat beteken dit? Jy het vaardighede nodig. Dit gaan beteken iets wat mens goed kan doen, so iets waarin jy goed is, of om iets met bekwaamheid te doen, of om bedrewe te wees in iets. Goed, so jy's goed, dit waarin jy goed is. As jy vaardigheid het, dan is jy goed in iets. So as ek vir jou sê, jy het 'n vaardigheid om met mense te praat, dan beteken dit, jy is goed daarmee om met mense te praat. So dit is iets wat mens goed kan doen. Dan 3.10. Verbeter die spelfout wat in die advertensie voorkom. So kom ons kyk, waar is daar 'n spelfout in hierdie advertensie?
matriek geslaag, het jy hier die vaardighede, matriek, rekenaar geletterdheid en uitstekende communicatie. Wel, waarvoor wacht jij? Goed, wat er woord is verkeerd gespel of waar is daar een spelfout in die advertentie? En onthou, ons praat nie van die woorde hieronder nie, want dit is in Engels geskryf. Wat er woord in die advertentie is nie reg geskryf nie. Was één woord wat nie reg geskryf is nie. Wat gaan dit wees? Wat denk julle? Wat een woord is nie reg geskryf nie? Goed, kyk mooi. Matriek geslaag, dis reg. Het jy hier die vaardighede, dis reg. Matriek is reg. Rekenaar geletterdheid, dis reg. Uitstekende reg. Communicatie, dis ook reg. En sê hulle wel, waar, voor, wag jy. Goed, ons kan sien, waarvoor moet een woord wees. Goed, so waarvoor moet een woord wees. Waarvoor. Goed, dan gaan ons naar die volgende punt toe. Dit is die strookiesprent. Die taalvraag wat volg is op die strookiesprent hieronder. Gebaseer voor die instructie bij elke vraag uit. Die karakter in die strookie se naam is TJ. Goed, so ons weet hierdie oukie se naam is TJ. Ach nee, nie alweer nie. Dan hoor ons klonk, ons kan sien dit kom uit sy kar se engine kap uit, uit die bonnet uit. Goed, hierdie nieuwe kar gee my net probleme. Laat ek in die handleiding kyk of ek die fout kan vind. Die handleiding is die manual. Goed, so ek kyk nou hier in die engine kap en die bonnet. Nou sê ek, kom, ek kyk maar in die boekie, in die manual, in die handleiding. Wat? Hier is die bus en trein rooster dan op bladsy 5. Goed, so daar is een bus en trein rooster op bladsy 5. Wat sê dit vir jou? Dit sê vir jou, hierdie mense wat die boekie geskryf het, het geweet, hy gaan ergens staan, so hulle sê die bus en die trein rooster in, laat hy met die bus of met die trein kan ry. Goed. So die mense weet, hierdie kar breek baie. So kom ons kyk hier. 4.1, gee die intensieve vorm. Intensief, baie rooi is, bloedrooi. Die intensieve vorm van die onderstreepte woord. TJ is kwaad, want sy kar het alweer gebreek. Baie kwaad is, wat is baie kwaad? En onthou, ek het vir jou gesê, dis altyd een woord, behalwe waarwyd oop. So wat gaan baie kwaad wees? Een woord vir baie kwaad. Een woord vir baie kwaad. Wat gaan dit wees? As ek vir jou sê, ek is baie kwaad, hoe gaan ek dit skryf as een woord? Baie kwaad is smoor kwaad. So S-M-O-O-R, smoor kwaad. Goed, kom ek wys dit vir jou die spelling. Hier is dit 4.1, smoor kwaad. Goed, dan die volgende een. 4.2, skryf die sin oor in die direkte rede. Direkte rede, nou weet ons, ons moet aanhalingstekens gebruik en een dubbelpunt. TJ sê dat hy nie weet wat om te doen nie. Begin so, TJ sê, dubbelpunt, aanhalingstekens. Onthou, jy moet een hoofletter skryf waar al hoofletter moet wees. So, hoe gaan hierdie sin lyk? TJ sê dat hy nie weet wat om te doen nie. TJ sê, dubbelpunt, aanhalingstekens. Goed, hoe gaan ons dit skryf in sy direkte woorde, direct speech? Hoe gaan ons begin? TJ sê, as jy iets sê, wat, hoe gaan jy dit begin? As dit gaan oor jouself, dan gaan jy sê, met watter woord gaan jy begin? As jy wil sê, jy is honger, jy wil vir jou ma sê, jy is honger, hoe gaan jy begin? Jy gaan sê, ma, wat dan? Wie is honger? As dit jou direkte woorde is, gaan jy begin met ek. Ek.
I am, ek is. Goed, so kom ons kyk daar. TJ sê dat hy nie weet wat om te doen nie. TJ sê, ek weet nie wat om te doen nie. Ek weet nie wat om te doen nie. 4.2, ek weet nie wat om te doen nie. Goed, so jy kan sien hoofletter, ek. Volgende een, 4.4, nee 4.3. Skryf die volgende sin oor in die verlede tyd, past tense. TJ lig die motorkap op. Die motorkap of die engine kap is die bonnet. TJ lig die motorkap op. Hoe gaan ons dit skryf in die verlede tyd? Die past tense. Ons gaan sê TJ. Watter woord gaan ons dan gebruik? Past tense TJ. Watter woord gaan ons gebruik? Kom graad Els, skryf bietjie vir my julle antwoorde, dat ek kan sien of julle dit verstaan. TJ wat? TJ lig die motorkap op. TJ, verlede tyd, past tense, hoe gaan dit verander? TJ het. TJ het die motorkap opgelig. TJ het die motorkap opgelig. TJ het die motorkap opgelig. Goed dan 4.4. Verbind die volgende sin met die voegwoord tussen hakies. TJ het in die handleiding gekyk. TJ het die busrooster gevind. Goed, nou moet ons dit een sin maak. Begin so toe TJ. Toe TJ in die handleiding, wat dan? Toe TJ in die handleiding, kyk, het hy die busrooster gevind. Toe TJ in die handleiding, sien, gekyk het, want ons hou dit verlede tyd. Kan julle sien daar? Toe TJ in die handleiding gekyk het, het hy die busrooster gevind. Ek sien julle slaap vanoggend nog, ek probeer jou uit, probeer dat jy vir my antwoorde gee, maar lyk my nie, julle is lekker by vandag nie. Goed, TJ het in die handleiding gekyk, TJ het die busrooster gevind. Toe TJ in die handleiding gekyk het, het hy die busrooster gevind. Dan 4.5, wat impliseer, what implies TJ's woorde in verband met die bus en die trein roosters in rampie 3? Wat impliseer TJ's woorde in verband met die bus en trein roosters in rampie 3? Wat probeer hulle vir ons sê? Die vervaardigers, so die mense wat die kar gemaak het, het verwag dat die karre gaan breek. Of die kar is nie goed gebou nie, of die handleiding is nie goed nie. So jy kan enige iets soos dit gesê het, ek sou gesê het, die mense wat die kar gemaak het, het geweet dit gaan breek. Die mense wat die kar gemaak het, het geweet dit gaan breek. Dan 4.6, kies die korrekte antwoord om die volgende idioom te voltooi. Skryf slegs die vraagnommer neer. TJ gaan in die vervolg met Jan thuis bly se wat ry. Jan thuis bly sy motorkie, sy treinkie, sy karriekie of sy fietsie. Wat gaan hierdie een wees? A, B, C of D? Mooi, hy gaan met, dankie Tati, hy gaan met Jan thuis bly sy karriekie ry, C. Dankie, ek bly jy is bietjie wakker. Goed dan, 4.7, beskryf TJ sy gesigsuitdrukking in rampie 1 in 1 sin. Hoe lyk hy daar? Ons kan hier so sien, hy sê, ach nee, nie alweer nie. Goed, so beskryf sy gesigsuitdrukking. Describe his impression, his facial impression. Hoe lyk sy gesig vir jou? Hy lyk kwaad, is reg, hy lyk kwaad. Goed, so ek al gesê, TJ kan sy oë nie glo nie, hy kan nie glo wat gebeur nie, hy is verbaas, hy is kwaad, hy is ontsteld,
Hy is teleurgesteld dat sy motor gebreek het. So enige iets wat vir ons sê, hy is nie gelukkig nie. Hy is nie baie gelukkig nie. 4.8 gee 'n voorbeeld van onomatopoeë uit die strookie. Wat is onomatopoeë nou weer? Dit is klank na bootsing. So dis 'n klank wat iemand namaak. Goed, so wat gaan 'n voorbeeld van onomatopoeë wees? Sê vir my, watter klank kan ons sien daar? Mooi, of klonk. Goed, klonk of dit is jou voorbeelde. Mooi. Dan 4.9, hoe word die woord wat beklemtoon in rampie 3? Noem twee maniere. Wat, hier is die bus en trein rooster dan op bladsy 5. Wat het hulle hierso gedoen? Hoe beklemtoon hulle wat? How do they emphasize what? So, hoe beklemtoon hulle dit? Hoe het hulle dit geskryf? Kyk bietjie daar. Wat het hulle geskryf, die manier hoe hulle dit geskryf het? Hoe lyk dit vir jou? So, as daar net gestaan het, wat, hier is die bus en trein rooster, dan op bladsy 5, nou staan daar, wat? Hier is die bus en trein rooster, dan op bladsy 5. Hoe weet ons het staan bietjie uit? Wat kan ons sien? Goed, hulle het dit donker geskryf, nee, bold, ja, hulle het dit donker geskryf. En wat nog, wat is aan die achter wat? Wat kan jy daar so sien? Hulle het dit donker geskryf, sodat dit kan uitstaan, en wat nog? Hoe weet ek, dit is nie net wat nie, dis wat? Wat se leestekens het hulle gebruik daar, wat dit vir ons laat uitstaan? Dit hulle 'n uitroepteken en wat nog? Dit is 'n uitroepsin, dis reg. So hulle het 'n uitroepteken en 'n vraagteken gebruik, nê? So dis 'n uitroepsin en hulle het dit donker geskryf. Baie mooi. Tati. Goed, dis in hoofletters of vet gedruk en daar is 'n uitroepteken na die woord. Goed, 'n uitroepteken of 'n uitroepsin is ook reg. Goed, dan kyk ons na die volgende een. Dit is 'n artikel. Die taalvraag wat volg is op die artikel hieronder gebaseer. Opsetlike taalfoute kom voor. Voer die instruksie uit en skryf net die vraagnommer neer. Goed, kom ons kyk. Nog 'n slim kop. Askies toch. Goed, Philip Davids, 18, was verlede jaar 5.1.1, matrikulant of matrikulant? Wat die een is dit? Matrikulant of matrikulant? Die eerste of die tweede een? Hoe spel ons dit? Matrikulant. Hoe gaan ons dit spel? Eerste een of die tweede een? Jy sê die tweede een. Kom ons kyk. Matrikulant. Goed, kom ons kyk, is dit die eerste of die tweede een? Dit is die eerste een. Goed, dit is 'n moeilike een. So, Boelie, ek kan verstaan as jy hom nie reg het nie, so dit maak nie saak nie. Onthou net, dis hierdie een. Matrikulant. Matrikulant. Goed, dit gaan die eerste een wees. Aan die Hoërskool Linden in Johannesburg, hoofletter of kleinletter? Hoofletter of kleinletter? Wat sal julle sê? Hoofletter H, kleinletter H, wat die een? Matrikulant aan die hoërskool. Tati, jy sê dis 'n hoofletter. Kom ons kyk, hoërskool, hoofletter, mooi. Goed. Hoekom skryf ons dit met 'n hoofletter? Want dis die naam van die skool. Hoërskool Linden. Goed, as daar net gestaan het, hy is 'n matrikulant aan 'n hoërskool, dan was dit 'n kleinletter, maar hierdie is die naam van die skool, Hoërskool Linden. Goed, in Johannesburg. Hy het gister gehuil. Hy die finale matriekuitslae sien. 5.1.3. Hy het gister gehuil. Gee die korrekte woord. Hy die finale matriekuitslae sien. Wat 'n woordjie kort ons daar? Hy het gehuil. Toe, mooi boelie, toe hy die finale matriekuitslae sien. Dis reg. Toe hy.
Dan sy punte vir 5.1.4 fisies wetenskap. Skryf die korrekte vorm van die woord. Wat kort daar? Ons gaan nie sê fisies wetenskap nie, daar kort ietsie. Ons gaan sê wat is die vak se naam? What's the name of the subject? Ons gaan nie sê fisies wetenskap nie, ons gaan sê fisiese. So daar kort 'n e. Fisiese wetenskappe. Fisiese wetenskappe, so daar kort 'n e. So sy punte vir fisiese wetenskappe was altyd gemiddeld, maar hy het 5.1.5. Skryf die getal en die simbool vol uit. Goed, so hoe gaan ons daai skryf? Hy het wat vir wetenskap? Skryf daai vir my uit, laat ek sien of jy dit kan skryf. 89%. Hoe gaan ons dit skryf? Die simbool beteken daai persentasieteken. So jy moet nou vir my skryf 89%. Hoe gaan jy dit skryf? 89%. 89%. Ek kan Tati onthou net persent gaan wees met 'n S. Goed. 89%, jy kan dit met of sonder koppelteken skryf, dis reg, maar persent is met 'n S, onthou dit. Goed, baie mooi. Dan die volgende een, vir wetenskap in sy finale eksamen, hom finale eksamen of haar finale eksamen gekry. Is dit 'n seun of 'n dogter? Philip. Philip is 'n seun, so wat gaan dit wees? Hy het 89% vir wetenskap in sy finale eksamen, hom finale eksamen of haar finale eksamen. Sy finale eksamen, mooi, sy. Dan, dit is 9 punte hoog. Wat is die korrekte vorm as ons kyk na trappe van vergelyking? Dit is 9 punte hoog as sy opstuurpunt. Hoog, dit gaan wees, ons het die stellende, die vergrotende en die oortreffende, hoog, hoër, hoogste, en hierdie een gaan hoër wees, vergrotend. Mooi Tate, as sy opstuurpunt. Hy is baie trots, hierdie, wat sy voorsetsel gaan ons daarin skryf. Hy is baie trots, wat sê jy? Jy is trots, wat sy voorsetsel gebruik ons saam met dit. Hy is baie trots op, mooi, hy is baie trots op hierdie presteer. Wat sy woord gaan ons daar insit? Is nie op hierdie presteer nie, ons gaan dit bietjie verander. Wat is dit? Dit is 'n werkwoord wat ons moet maak. So as jy presteer, dit wat jy presteer is jou werkwoord, maar wat kry mens? As jy presteer, is dit jou prestasie. Prestasie, dis dalk bietjie moeilik. Hier 5.1.9, prestasie. En hy weet hy verdien die klein motor wat sy ouers hom beloof het, gee die korrekte vorm, en hy weet hy verdien die klein motor. Goed, so as hulle sê die regte vorm, as ek vir jou sê 'n klein motor, wat gaan dit beteken, wat is sy verklein woord? So, as dit 'n klein motor is, gaan ons praat van 'n motorkie. Mooi, motor. En onthou, dis motorchie. Motorchie. T-J-I-E. Motorchie. Ek sien julle altyd skryf om sonder 'n T. Motorchie. T-J-I-E. Onthou dit. Dis nie motorjie nie. Moes motorchie. Dan, Davids. Wie verlede jaar of wat verlede jaar in September? Wat 'n woord gaan ons daar gebruik? Davids wie verlede jaar of Davids wat verlede jaar? Dit gaan wees Davids wat verlede jaar. Davids wat verlede jaar. In September reeds by die, wat se woord is daar? Dis die afkorting vir wat. En kyk mooi, as hulle hom met 'n hoofletter skryf, gaan jy hom ook met 'n hoofletter skryf, want dis die naam van 'n plek. Universiteit, baie mooi en Tate, universiteit aanvaar is om medies te gaan. Goed, graad 11
ons tijd is voorbij. Ek gaan morgen laat ons weer aangaan nie. Ek wil nie nou klaarmaak met hom nie. Ons gaan, ach nie morgen nie, maandag gaan ons weer aangaan nie, so laat ons net hier kan deurwerk en dan gaan ons die laaste vraag ook doen. Goed. Julle moet, ons is amper klaar met die vraagstel, so sorg asseblief dat jy maandag dan inskakel, sodat ons dit net kan klaarmaak en dan as daar vraag is, dat jy my kan vra. Dankie graad 11, julle moet 'n heerlike naweek hê en dan praat ons maandag weer. Tot ziens!